Hallo almal, my naam is Alba. Ek en my man is die stigters van Green School in Suid-Afrika en hier vir my is Nina. Nina is ons kunsjuffrou en die uitdaging van die kunsklas is, as 'n mens dink aan living building en al die chemikalieë en die goeders wat ons nie kan gebruik nie, en mens dink aan lewensiklus van elke liewe produk wat op kampus kom, wat beteken dit vir 'n kunsklas? So dit beteken daar sekere materiale wat ons nie kan gebruik nie, daar sekere materiale wat ons in oorvloed het. En dan ook, hoe dink 'n mens aan die hele lewensiklus van enige kunswerk wat jy maak? Want aan die einde van die kunswerk is daar nie hierdie magical plek van weg, ons gaan dit weggooi nie. Dis wat gebeur aan die einde. En ons het vir Nina wat al daardie probleme vir ons oplos. So baie dankie, Nina, en baie welkom by Nina se groen kunsklas. Okay, so nou dat Alba vir ons gesê het waar om te begin, moet ons dink aan ons leerders, die temas, ons kurrikulum en die hulpbronne wat ons het en wat ons kan gebruik, en ons dink aan die proses wat meer belangrik is as die produk. So in die episode wat volg, gaan ek vir julle vertel oor ons materiale, wat om te koop, wat jy kan vind, wat jy kan maak vir 'n kunsklas. Ons gaan na projekte kyk wat ons uitmekaar uit kan haal en kyk wat kan ons herwin of hergebruik, en ons gaan na 'n paar voorbeelde kyk van projekte wat mooi gewerk het, en dan gaan ons aan die einde reflekteer.